Ik kijk op naar die bergen. Waar zal daar voor mij hulp vandaan komen? Mijn hulp komt van die God, wat hemel en aarde geskapen heeft, en wat trouw blijft tot in eeuwigheid. Broeders en zusters, genade en vrede wordt u rijkelijk geschenk van God ons Vader, die Heer Jezus Christus ons Heere. En dit wordt meendagvuldig door die krachtvolle werking van die Heilige Geest. Amen. God heeft ons met zijn Zoon gegroet. Laat ons met blijdschap daarop antwoord, met die zing van gesang 215, daarvan de verse 1, 2 en 5. Gemeente, kom ons luister met verschuldigde eerbied naar die wet van die Heere volgens Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast mij geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, eis onverdeelde trouw aan my. Ek reken kinders die sonde van hulle vaders toe, zelfs tot in die derde en vierde geslag van die wat mij haat. Maar ik betoon mijn liefde tot aan die duizendste geslag van die wat mij lief heeft en mij gebooie gehoorzaam. Jij mag die naam van die Heere jouw God niet misbruiken, nie, want die Heere zal die een wat zijn naam misbruik niet ongestraft laat blij nie. Zorg dat je die Sabbatdag heilig hou. Zes dagen moet je werk en alles doen wat je moet. Maar die zevende dag is die Sabbat van de Heere jouw God. Dan mag je geen werk doen, nie. Nie jij of jouw zoon of jouw dochter of die man of vrouw wat voor jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling bij jou niet. Die Heere het in zes dagen die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die zee en alles daarin.
Op die zevende dag het hy gerust. En daarom het die Heere dit als gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heere vir jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin of 'n bees of 'n donkie, of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Ons staan met ons hele menswees skuldig voor God. Kom ons bely ons skuld met die gesing van Gesang 508, daarvan die eerste en die tweede vers. Kom, ons bely ons geloof, saam met die kerk van alle eeuwe. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, wat van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, en die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing nou van Gesang 531, daarvan die eerste en tweede vers.
Gemeente van ons Here Jesus Christus, ons skriflesing kom vanochtend uit die Ou en die Nuwe Testament. Uit die Ou Testament lees ons uit die profeteboek Jesaja, Jesaja 55 vanaf vers 8 tot en met vers 11. En dan in die Nieuwe Testament lees ons uit die Evangelie volgens Johannes, hoofdstuk 1, eers vanaf vers 19 tot 28, en dan vers 1 tot 5 en 14 tot 18. In Jesaja sê God: my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle optrede nie soos myne nie, sê die Here. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my optrede verhewe bo julle optrede, en my gedagtes bo julle gedagtes. Die reën en die sneeu kom uit die hemel uit, en dit gaan nie daarheen terug nie, maar deurweek die aarde en laat die plante bot en vrugte dra, sodat daar saad is om te saai en brood om te eet. So sal die woord wat uit my mond kom ook wees. Dit sal nie onverrigter sake na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê, en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. Johannes, die Jode het priesters en leviete van Jerusalem af na Johannes toe gestuur om hom te vra: wie is jy? Toe het hy hierdie getuienis afgelê en dit duidelik en ondubbelsinnig gestel en openlik verklaar: ek is nie die Christus nie. Hulle vra hom toe: wie is jy dan? Is jy Elia? Nee, ek is nie, sê hy. Is jy dan die profeet? Nee, het hy geantwoord. Nou maar, wie is jy dan? Ons moet 'n antwoord gaan gee aan die wat ons gestuur het, sê hulle vir hom. Wat het jy oor jouself te sê? Hy antwoord toe: ek is die een wat in die woestyn roep: maak die pad vir die Here reguit. Dit is soos die profeet Jesaja gesê het. Daar was fariseërs onder die wat gestuur is, en hulle het vir hom gevra: nou maar, waarom doop jy dan, as jy nie die Christus is nie, en ook nie Elia nie, en ook nie die profeet nie? Johannes het hulle geantwoord: ek doop met water, maar tussen julle staan daar iemand vir wie julle nie ken nie. Dit is hy wat na my kom, wie se skoene ek nie werd is om los te maak nie. Dit het oorkant die Jordaan in Betanië gebeur, waar Johannes besig was om te doop. In die begin was die woord daar,
en die woord was bij God, en die woord was zelf God. Hij was reeds in die begin bij God. Alles het hierom tot stand gekomen. Ja, nie een enkele ding wat bestaan, het zonder om tot stand gekomen nie. In hom was daar leven. En die leven was die licht voor die mensen. Die licht schijn in die duisternis. Die duisternis kon dit niet uitdoof nie. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlijkheid gezien. Die heerlijkheid wat hij als die enigste zoon van die Vader het, vol genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep uit, dit is hij wat ik bedoel het, toe ik gesê het, hij wat na mij kom, is mij voor, want hij was voor mij reeds daar. Uit sy oorvloed het ons allemaal genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het God ooit gesien nie. Sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Tot zover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, kom dat ons saam bid. Ons Vader wat in die hemel woon, geen mens of skepsel kan nabij u kom nie. Nie as u ons nader trek en ons teen u vashou nie. Niemand van ons het woorde of geskenke om u liefde of beskerming te kan koop nie. Ons kan maar net in ons eenvoud met u praat, of ons hande na u uitsteek, en ons kan ook dit maar net doen, omdat u eerste met ons begin praat het, en eerste u hande na ons uitgesteek het. Ons dank en loof u daarvoor. Maar ons bely dat ons u nie altyd dien en eer soos dit hoort nie. Ons bely dat deur ons eie toe doen, ons harte leweloos en koud word. Ja, so woes en leeg soos alles was, voordat u eerste die skepingswoorde uitgespreek het. En daarom bid ons u vanoggend, verlos ons toch om Christus ontwil
van die louheid in ons. En steek toch die vuur van die Gees in ons aan. Neem toch die hart van klip uit ons. En maak dit een hart na u wil. Een hart wat u lief het, loof en aanbid. Een hart wat u volg. En juist daarin sy levensvreugde vind. Here ons God, hoor toch as ons met ons gebede na u toe kom. Want ons doen dit nie omdat ons iets by u verdien nie. Maar ons kom in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons Verloser. Amen. Gemeente, kom ons sing vervolgens gesang 255. Die eerste en die tweede strofe. Woord van God, woord van die lewe, woord vir ewig vas en waar. Terug tot in die grys verlede, bou God se woord vir ons 'n brug. 'N brug oor die troebel van vandag. En dit open vir ons 'n toekomsvlug. Geagte broeder en suster in ons Here Jesus Christus, as 'n mens na preke luister of oordenkings oor die radio,
dan hoor een mens soos een reel maat, dat 90% van die preek of die oordenking daaraan gewy word oor hoe dat ons gelowiges behoort te lewe. Dit maak feitelijk nie saak wat er skrifgedeelte gebruik word nie. Maar kort voor lank, dan hoor een mens dat as jy een gelowige is, dan behoort jou lewe sis en so daar uit te sien. Gelowiges sê net sekere dinge en ander dinge sê hulle nie. Gelowiges doen net sekere dinge en ander dinge doen hulle nie. En as jy nie hierby inpas nie, dan beteken dit effektief dat jy eintlik maar nie 'n gelowige is nie. Inderdaad, praat die Bybel met ons oor ons lewe. Inderdaad, roep die Bybel ons in die Ou en Nuwe Testament op om ons lewens te bekeer. Inderdaad, sê die Bybel dat ons moet kyk na ons lewe, want ons moet ons lewe as heilige offer aan die Here kan aanbied. En inderdaad het ons vanoggend weer die wet gehoor wat vir ons sê, so doen 'n gelowige en so doen jy nie. Jy eer jou vader en jou moeder, maar jy pleeg nie moord nie, of jy steel nie, of jy vertel nie leuns nie. Maar die vraag is, of dit die boodskap van die Bybel is. Praat die Bybel in die eerste plek met ons, om vir ons te sê hoe dat ons moet lewe en hoe dat ons nie moet lewe nie. En dink 'n bietjie aan die evangelie. Dink byvoorbeeld aan die Kersfeesboodskap. Wat het ons daarmee gaan maak om daar te begin? Wanneer dit Kersfees word, dan moet almal skielik vir almal omgee. Dan is dit die tyd wat presentjies ingesamel word vir al die weeskinders en vir al die mense met wie dit baie elende gaan. Skielik is Kersfees die tyd van welwillendheid. Maar wat sê die Bybel oor Kersfees? Wat sê die evangelie oor Kersfees? Die evangelie sê, iets wonderbaarliks het gebeur, iets verrukkeliks. God het na ons toe gekom. God se seun het mens geword en tussen ons kom woon. Dis die boodskap van Kersfees. Hoe kan enige iets anders meer verrukkelijk wees as dit? Hoe kan enige iets anders 'n mens se aandag en jou hart vasgryp as om te hoor? God het mens geword, hy het na ons toe gekom. Dink aan die lydenstyd. Wat sê die evangelie vir ons oor die lyding van Jesus Christus? Kom, vertel die evangelie vir ons in een sin wat sy lyding was, en dan wy die evangelie homself aan die res daaraan toe om vir ons te sê dat ons ook so moet lewe? Nee. Die evangelie kom sê vir ons, en hierdie God mens het teen alle verwagting in die pad na die kruis op Golgotha kom begin loop. En vir wie?
vir ons. Dis die hart van die lijdenstijd. Dit gaan oor wat Jesus Christus hier kom doen het. Dit is wat die evangelie wil hê ons moet aangryp. So ook met Paasfees, die Here het uit die dood uit opgestaan. Het jy al ooit van so iets gehoor? Nee, nog nooit. Maar die God wat lewe gee, het opgestaan uit die dood. Terwille van my, terwille van ons, hemelvaart, terwille van ons. Die Bybel en die evangelie kom en praat met ons in die eerste plek oor God. En die evangelie kom in die eerste plek en bring vir ons hierdie blye boodskap oor wat die Seun van God hier op aarde kom doen het. En wanneer 'n mens eers in verrukking is oor hierdie godsgebeure, dan gaan jou hande en jou voete en jou mond sommer net weet wat om te doen. Selfs die wet. Hoe begin die wet? Die wet begin met: ek is die Here jou God. Ek het jou uit die slawehok van Egypte bevry. Dis die verruklike oomblik van die wet. En die res is amper klein. 'N Israeliet wat dit moes beleef, moes eintlik daar staan en sê: Here, vir wat u vir ons nou doen, gedoen het, enige iets, sê enige iets. En wat sê God? Hê my lief met jou hele hart, met jou hele siel en al jou kragte, en hê mekaar ook lief. Eintlik die minste. Ons skriflesing begin in die Ou Testament by die profeet Jesaja. En ons skriflesing eindig met die evangelie van Jesus Christus. In Jesaja sê God dat die woord uit my mond sal gaan en dat my woord sal doen soos wat die reën en die sneeu doen. My woord gaan iets tot stand bring, want my woord sal nie tot my onverrigter sake terugkeer nie. En dan sê die Johannes evangelie, dit is volbring. As Jesus Christus aan die kruis uitroep, dit is volbring. Wat beteken dit? Dit beteken dat dit waaroor die profeet Jesaja begin praat het, dat dit nou volbring is. En nou is die vraag, wat is dit? In die tyd van die Nuwe Testament was die gewone spreektaal van die mense Aramees. Nou kom die mense op 'n sabbatsoggend in die sinagoge by mekaar vir 'n erediens. Almal praat Aramees. Maar die probleem is dat die Bybel van die dag, die Ou Testament, in Hebreeus geskryf is. Nou mens kon min of meer 'n vergelyking tref tussen Aramees en Hebreeus, soos tussen Afrikaans en Nederlands miskien. Dit is familie, dit is tale wat familie van mekaar is, maar jy moet baie fyn luister as jy wil hoor wat die ander persoon vir jou wil sê. Eintlik is 80% van wat die ander persoon vir jou wil sê, gaan bietjie by jou verby.
Nou kom die Aramees sprekende gemeente bij mekaar en die Bijbel in Hebreeuws word gelees. Dit is een probleem. En so het die gewoonte en die gebruik ontstaan, dat een van die voorgangers van die synagoge, wat een skrifgeleerde of een fariseer kon wees, hy lees uit die Hebreeuwse Bijbel, Oud Testament, en dan sal een ander voorganger hier die stuk wat voorgelees is in Aramees vertaal. Maar dan het hy dit nie in Aramees vertaal vir die gemeente soos wat die tolk bijvoorbeeld doen nie. Hy sou hierdie gedeelte uit die Oud Testament sou hy interpreterend vertaal. Hy sou eindelijk vir die gemeente sê, dit staan daar, maar dit beteken eindelijk, en dan iets soos een preek daarin vervleg. Maar nou was dit ook so, dat enige voorganger nie sommer enige vertalende interpretatie aan een skrifgedeelte kon gee nie. En so was die voorgangers met mekaar in gesprek en het daar ook hierdie traditie ontstaan van hoe verstaan ons sekere gedeeltes uit die Bijbel. En soveel so is ook hier die interpreterende vertaling op skrif begin stel, omdat almal by die een waarheid wou hou. Nou, een van die interessanthede, meer as interessant, wat hom voorgedoen het met hierdie interpreterende vertaling van die Ou Testament, en dit is dat daar een sekere spraakgebruik ontwikkel het. En vooral daar, op die plekke in die Ou Testament, waar God direct met de mens contact gemaakt het. Ons lees bijvoorbeeld in Genesis, dat het Godse gewoonte was om, als die aandlig opkom, om Adam en Eva te gaan bezoeken. Die interpreterende vertaling sê, nie God het Adam en Eva gaan besoek nie, maar die woord van God het Adam en Eva gaan besoek. As daar in die Ou Testament staan, God het met Abram gepraat, dan het hierdie interpreterende vertaling nie gesê, God het met Abram gepraat nie, maar dan staan daar geskryf, die woord van God het met Abram gepraat. Wanneer dit blyk dat Jakob eindelijk in een worsteling met God self was, dan lees ons die woord van God was in een worsteling met Jakob. Hoekom het hulle dit gedoen? Doe het eenvoudig uit eerbied vir God, om daarmee aan te dui dat God heilig en onantastbaar is. En vir hulle het dit te erg geklink om te sê, God het Adam en Eva besoek. En daarom het hulle die woord ingebring, die woord van God het Adam en Eva besoek. Johannes, die evangelis, word groot in die sinagoge. En hy hoor wat in die eredienst gesê word, en hy hoor ook wat in die katechese gesê word, en hy hoor daar word geleer, die woord van God was by Adam en Eva, het met Abram gepraat, en dan ook Exodus 24, Moses en die 70 leiers het nie God gesien nie, hulle het die woord van God gesien. Nou begin Johannes met die evangelie
En wat sê hy? Hy sê, in die begin was die woord. En die woord was by God, en die woord was self God. En enige skrifgeleerde en fariseer wat om dit sou hoor sou sê, sou vir hom gesê het, prachtig, dis heeltemal korrek. Maar toe gaan hy verder, en hy sê, die woord het mens geword. En toe is die vet in die vuur. Toe stuur hulle afvaardiging na hom toe, om vir hom te vraag, wie is jy, waar kom jy vandaan, wat so goed praat jy, hoekom doop jy? Is jy Elia wat weer moes kom? Is jy die profeet wat weer moes kom? Is jy die Christus? Wat so goed praat jy? Toe sê Johannes, daar die woord van Jesaja en daar die woord van die Here wat julle so gebruik, die woord van God. Hy staan hier tussen julle en julle ken hom nie eers nie. Die woord van God, self God, het tot by ons gekom. Die woorde van die profeet Jesaja het in vervulling gegaan. Broeders en susters, ek en u kan maar net bid dat God tog sal gee dat ons hom in die geloof kan sien. Ons kan maar net bid dat God sal gee dat daar die woorde van Jesus Christus, dit is volbring, die woord van God het gekom en versoening gebring, dat dit ons enigste troos en ons enigste blydskap is. Maak nie saak wat hierdie lewe vir ons oplewer nie. Amen. Ons slotgesang is gesang 258, al drie die strofes, vreugdevolle tijding, bron van hartverblijding, die evangelie woord. Luister ons aandagtig, dan hoor ons Godse woorde, skei kragtig tussen kwaad en goed, en vergewe ons van skuld. Op u grondslag bou ons, op u heil vertrou ons, mens geworde woord.
ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here, en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, bly met u elkeen. Amen.